Goeiedag. Ek het gister stilgestaan by die invloed wat Paulus se Romeinse burgerskap op sy werksaamhede gehad het. Hoewel hy deeglik bewus was daarvan, was Paulus in die eerste plek een ras-echte Israeliet. As hy 'n kort CV gee in Filippense 3 vers 5 sê hy, ek is besny op die 8ste dag, afkomstig uit die volk Israel, uit die stam van Benjamin, een Hebreër uit die Hebreërs, wat die wet betref, een Fariseer. In Romeine 11 vers 1 voeg hy ook nog by, ek is toch ook een Israeliet uit die nageslag van Abraham. Dit was vooral ook sy opvoeding as Fariseer, wat een groot invloed op sy leer gehad het. In Handelinge 23 vers 6 beklemtoon Paulus hierdie aspek van sy lewe. Ek is een Fariseer, die seun van Fariseers. Hy was dus van huis uit reeds een Fariseer, en dit sal baat om so 'n bietjie meer te let op wat dit beteken. In die tyd van Jesus en Paulus was daar twee groot godsdienstige partye, die Fariseers en die Sadduseers. Die Fariseers het allereers in die godsdienst belang gestel en was die streng party wat die wet tot in die fynste besonderhede wou nakom. Daarteenoor was die Sadduseers eerder in die politiek geïnteresseerd en nie so streng oor die wet nie. Hulle was bereid om met vreemde owerhede saam te werk om self politieke mag in die hande te kry, sodat hulle gerieflik kon leef. Maar die Fariseërs het hulle een kant gehou en daarna gestreef om een heilige volk te vorm wat gereed sal wees as die Messias kom. Hulle verwagting was dat hy die volk van die vyand in Jesus' tyd was dat die Romeinse oorheersers sou verlos en dat hy dan self op die troon van Dawid in Jerusalem oor hulle sou regeer. Die Fariseërs en Sadduseërs het heel wat verskil oor godsdienstige sake. Die Sadduseërs het net die wet van Moses, dit is die eerste 5 boeke van die Ou Testament, aanvaar. Daarteenoor het die Fariseërs ook die profete en die geskrifte, wat so ongeveer die hele Ou Testament insluit, aanvaar. Dit beteken dat die Sadduseërs nie aanvaar het dat daar in opstanding uit die dood sal wees nie, want daar staan niks daarvan in die eerste 5 boeke nie. Die Fariseërs het wel die opstanding uit die dood aanvaar, en as een mens kyk na Paulus' skrywes oor opstanding en lewe na die dood, is dit duidelik dat dit 'n groot invloed op sy geloof gehad het. Maar hieroor gaan ek later 'n bietjie meer sê. Die Sadduseërs het die meerderheid setels in die Joodse raad gehad, maar die Fariseërs het die grootste steun onder die gewone mense gehad. In 70 na Christus, met die vernietiging van die tempel, het die Sadduseërs eenvoudig verdwyn, asof 'n groot hand hulle weggevee het. Maar die Fariseërs se nalatenskap het voortgeleef. Trouwens, die Fariseërs was verantwoordelik vir die samenstelling van die Mishnah, 'n belangrike dokument in die voortsetting van Judaïsme na die vernietiging van die tempel. Op hierdie manier het die Fariseërs dan ook die grondslag gelê vir die hedendaagse rabbynse Judaïsme. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons kan leer hoe u iemand soos Paulus voorberei het, hoe dat u selfs mense wat traditioneel vir Jesus teengestaan het, gebruik het om hom te vorm, sodat hy in diens van Jesus kon staan. Help dan ook vir ons om dit wat u aan ons gegee het, om ons voor te berei, te gebruik om in u diens te staan. In Jesus se naam. Amen.